With me is Louis Rousseau. He's our area manager in Cape Town. Louis is going to answer questions which are frequently asked by clients and by agents, which we're sure is going to make you understand the Wonder Nut a lot better. Thanks, Louis. Ja, ek wil net verduidelik presies wat is die neut. Die neut bevat 'n olie en dis die rede hoekom jy hom fyn druk, want jy druk die olie uit hom uit. Nou, die olie is baie sterk want hy bevat al die omega olies wat jou liggaam nodig het om gesond te wees plus nog meer. As jy 'n stukkie van die neut kou, maak jy jou mond binne heel dood asof jy by 'n tandarts was en dit is die rede omdat hy al daai olies bevat. Nou as jy by jou liggaam kom, ek vat altyd die voorbeeld van 'n pyp. As jy vetterige water in 'n pyp afgooi, dan bly daar 'n vetlaagie agter in die pyp. Nou as jy dit vir 6 of 8 maal 'n dag doen vir 20 of 30 jaar aan een, dan raak hy vetlaagie so dik dat die pyp later vernou. En dit in basiese terme noem jy cholesterol. Dis hoe ons stelsel aan die binnekant lyk. Nou daai sterk olie, as jy die neut drink, en dis ook die rede hoekom jou maag so meer intens werk in die begin, gaan krap al daai olie uit jou stelsel uit. As jy terugkyk in die toilet, sal jy sien daar lê 'n oliestreep in die toilet en dit is die rede. Jou maag, sodra jou maag skoon is, dan verander die funksie van die neut ook hoofsaaklik na vetverbranding toe en dis hoekom die mense krimp, want hy eet jou vetpersentasie maak hy minder. Baie mense vra my oor alkohol. As jy alkohol drink, moet jy net jou persepsie oor die neut verander. Alkohol dehydreer jou terwyl jy alkohol drink. So terwyl jy alkohol drink, is jy kort in die toilet en dit is die rede want die alkohol trek die water uit jou liggaam uit. Die volgende dag probeer jou liggaam homself beskerm, so dan bou hy weer waterretensie op, hy hou die water terug in jou liggaam. So as jy Saterdag drink, funksioneer jou liggaam eers weer by 'n Donderdag normaal, so jy het eintlik teen die neut gewerk. So as jy alkohol gebruik, dan moet jy weet, jy gaan langer vat om gewig te verloor, dis nie te sê die neut gaan nie vir jou werk nie. Daar is mense wat 9,5 kg in 52 dae verloor het, en dan is daar mense wat soos myself 12 kilos in 10 maande verloor het. Die rede daarvoor is baie eenvoudig. Die neut vat jou eetlus so weg dat jy vir jouself kan sê, maar my kos proe na niks. En as jy dit gebruik tot jou voordeel en meer gedissiplineerd is en beter eet, dan gaan jou effek nog vinniger wees. En as jy nog oefening bysit, gaan jou effek nog vinniger wees. So, dit is die rede hoekom baie mense vinniger verloor en ander mense stadiger, want dit het te doen met die dissipline wat jy toepas. Ek dink dis redelik alles wat ek wil sê. Louis, I just want to ask you, do you also get questions like, they pick up weight in the beginning, dat hulle nie in die begin gewig optel? Ja. Wil jy nie dit net vir ons verduidelik nie, asseblief? Maureen, kom ek sê vir jou, as 'n ou nie genoeg water drink nie, dan kan jy ook gewig optel, want baie van die mense volg die instruksie en die instruksie is baie duidelik, jy moet ten minste 2 liter water 'n dag drink. As jy nie water drink met die neut nie, dan beteken dit jou liggaam, jou brein sê vir jou liggaam, maar ons is in die woestyn, want ons is dors en ons drink nie water nie. So dan beskerm jou liggaam homself deur die water terug te hou, so jy kan dan definitief 'n bietjie swaarder wees. So ek weet nie of jy dalk nog 'n ander antwoord vir daai vraag het. Nee, dit is reg. A lot of people ask me as well, can I use the nut when I'm pregnant? Please don't. That's also a big no-no. On our pamphlet, we don't recommend it for people over 70 and children 15 and under. Then people ask me why. The only reason we do that, at 70 your metabolism doesn't work the way it should anymore. It's not like a young person's. So that's the only reason why we say that. And a child of 15, you can't do that to that child. They're at school and it can cause them embarrassment and you're letting them develop too quickly. So if you do give it to a child under 15, you're doing it at your own risk. Something I also get asked, if I've got an enlarged heart, you can also do it. The only time you do not use the nut is if you're on antibiotic and if you've got heart failure or kidney failure. Other than that, you can use the nut. Ek wil ook net nog ietsie byvoeg, Maureen.
Ek wil net sê dat as die neut nie veel werk nie, dan doen jy iets verkeerd. Kontak jou agent by wie jy hom gekry het en vra vir hom, hoorie, wat moet ek doen om die ding te laat werk. In meeste van die gevalle wat iemand my kontak en sê die ding werk nie vir hulle nie, vra, jy help net jouself, jy help nie vir my nie. Ons is daar om jou te help. In 99% van die gevalle volg die mense nie die instruksie nie. Dit is baie, baie belangrik om die instruksie te volg. As jy wil hê hierdie ding moet vir jou werk, volg die instruksie, dit is baie eenvoudig. Die ding is, ek wil net 'n laaste ding sê, mense vra my, wat moet ek eet? Don't take your body out of its comfort zone. Eat healthy. By that I don't mean eat junk food.